Israel trek uit na oorlog toe teen Filistyn se magte groot en woes, maar harte koud en ver van God, en duisende val op bloedrooi grond. Toe sê hulle, bring die ark van God, dan sal die Here seker vir ons veg. Of nie in Pinea strade trots, maar 'n sonde was reeds voor God bekend. Die kampe geskree, die aarde dreun, die Filistyne bewe van vrees. Die God van Israel het gekom, maar niemand spot met God se heiligheid nie. Die ark van heerlikheid, nie 'n krag vir mense hand. Die Here bly die heilige God, hy deel nie sy eer met sonde nie. Maar selfs in donker oordeelstyd bly sy hand oor alles groot, en deur die pyn wys God aan nasies, die Here alleen is koning. Daardie dag het Israel geval, 30.000 lê dood in stof. Die ark word weggevoer as buit, en Eli val agteroor en sterf. Sy skoondogter huil in bitter smart, die heerlikheid het weggegaan. Ekabod word die kind genoem, want Israel het swaar verloor. Die Filistyne plaas die ark by Dagon, maar hulle afgod lê plat op sy gesig. Die volgende môre breek sy hande af, want niemand staan teen die lewende God. Siekte sterf die Filistynse land, paniek vul elke groot stad. Van Asdod tot Ekron skreeu uit, vat hierdie ark weg van ons. Gou of stuur hul terug, koeie loop reguit sonder draai, want God wys aan die hele wêreld, sy mag regeer oor hemel en aarde. Maar selfs Israel moes leer verstaan, jy raak nie ligtelik aan sy heiligheid nie. Mense val neer by Betsemes, want die Here is heilig, heilig, heilig. Toe roep Samuel die volk terug, bekeer julle met julle hele hart. Breek die afgode, soek die Here weer, en hy sal julle red uit vyande se hand. By Mispa huil die volk voor God, en Samuel bid vir Israel. Hy offer aan die Here alleen, en God hoor al geroep by die hemel. Toe Filistyne weer kom vir oorlog, donder die Here uit die hemel neer. Israel jag hul vyande weg, want God veg self vir sy mense. Toe rig Samuel 'n klipsteen op, Ebenezer roep hy hard, tot hiertoe het die